100.5. Het is weer tijd voor ons om te gesels met Joanita van Away. En natuurlijk gesels ons de afgelopen paar weken oor Away Nelspray, die producten en natuurlijk alles rondom dit. Ons het baie tijd gespandeer. Hallo Joanita, welkom. Hallo Roman. Ons gesels volgende. Ons het in die afgelopen tijd baie gesels oor die ervaring wat een persoon het wanneer jy die Away salon besoek. En ons het die woord spa gebruik die hele tyd. So ek wil op die punt wil ek dalk net nou noem dat, dankie, ons het ook die ervaring gehad. En ek het nie besef nie, dat die stoele waarop een mens sit, as jy jou haare gaan laat was, is letterlik daar waar die spa gevoel begin. Maar die hele stoel vibreer, ek het dit nog nie. Ek het af toe ek daar sit, toe denk ek myself, maar dit is soos die rolprentheaters, wat nou een spesifieke rolprentheater geskep het, met die groot uitleestoele, wat op soos een bed is. En julle doen nou die cellen hier so in die salon, dis een spesifieke stoel wat jou masseer, terwyl jy behandeling kry. Dis korrek, ja. Wat was die gedachte achter dit? Is dit juist die spa gevoel? Ja, ons staan bekend as die het spa, so dit gaan weer eens oor die holistische bederf wat ons vir die kliënt gee, so dat sy al jylle lichaam kan ontspan en kan masseer word, terwyl ons op haar kop en haar nek en skouers werk, ja. En hierdie massering is, wat so opleiding kry jylle? Want dis anders as net by die gewone haarkapper waar iemand een paar vingers in jou haare druk en jou kop so bykie mee vroetel. Hierdie is ordentlike massering, het sluit later as jy nou in die stoel gaan sit, die nek ook in. Wat was die denkrichting achter dit? Correct, dit is deel van die ouwe opleiding. Om sekere drukpunte te raak en so dat die ontspanning kan gebeur. Soos ons laas week gepraat het vir die pressure points en die ontlading van stressvlakke te kan laat gebeur, is daar sekere drukplekke en masseringsplekke waar jy moet aanraak en op sekere maniere moet druk vir die ontlading om plaas te vind. So allemaal wat dan daar deur is, deur ouwe, is dan baie ontspanne en stressvry. Die derde punt wat daar by die spa behandeling inkom is die product wat jylle gebruik. Dis correct, op een stadium het sy, kyk jy, by die wasbak word jou haar gewas, daar word conditioner ingesit, maar dan het sy sulke, ek weet nie, dit het lekker geruik, dit het baie lekker geruik en dit het amper soos wat jy sê, ontspannende gevoel oor jou, maar ek kan nie vaststel of het mint of iets was wat in jou haare sit nie. Ja, die hele ouwe reeks is aromatherapeuties. So die hele product weer eens is uit essentiële olies en botters en plantextracte en goed geformuleer vir ontspanning om plaas te vind, vir die vel om beter asem te haal, om haargroei te bevorder, om te kan detoxify van enige impurities wat op jou haare of op die kopvel is, weer eens die hele gevoel wat jy ervaar is nie net op jou kop nie, dit ons het senses waardeur ons ervaringe opneem, ons oë, ons ore, ons reuk, ons smaak, ons gevoel, die aanraking wat gebeur, is alles uniek aan ouwe jou. Ja, en het is ek moet vir jou sê, uitstekende gevoel, jy voel en het is letterlik, so jy gaan na spa toe, jy gaan miskien vir haarbehandeling of jou haar te sny of te behandel of wat ook al, maar uiteindelik stap jy daar uit soos een vars nieuwe mens. Dis correct, ja. En dit is wat ons wil doen. Goed, ons gaan aan die einde van die program ook al die kontakbesonderhede gee van Away Nelspruit, Away Sonpark, dit is in die Sonpark winkelcentrum. Vandag wil ons een bykie gesels oor rebuilding, die bouw, wat beteken dit? Dis die opbouw van hare wat maar uitgedroog het, neem ek aan. En dan gaan ons ook een bykie kyk na kleur, want dit natuurlijk is vir elke persoon belangrik om sy hare gesond te laat lyk, mooi te laat lyk. Laat blink, ja. Jy het nou genoem van dit is wat ons doen by die akademie, of wat dit is wat ons doen by Away, maar die akademie sluit aan by hierdie leerproces. Jy het nou genoem dat die persoon wat die massering doen is deel van die proces, is deel van die akademie. So wil jy net kortliks verwys na die akademie, mense wat belangstel om in die bedryf betrokke te raak, of wat reeds in die bedryf is, maar wat wil oorskakel om wat te reed is. Die rede vir 'n persoon om oor te skakel is wanneer hy eerstens 'n behoefte het om vir sy kliënt die beste te doen en te gee.
as hy ook sy besigheid na 'n volgende level toe wil vat. Wat baie belangrik is, want 'n ou moenie stagneer in 'n plek en dink you've made it nie. Daar moet altyd groei plaasvind en as jy nie meer groei in jou salon sien of in jou salon besigheid sien nie, dan moet jy die probleem aanspreek. Want dit is tog ultimate hoekom ons in besigheid is. En vir 'n persoon om die beste te gee vir sy kliënt is baie belangrik en die kliënt wat in sy stoel sit, die ultimate te kan aanbied. Voel ons is baie belangrik. Dit in op sigself verbeter ook jou kliëntetaal. Mense wil graag na 'n plek toe gaan waar hulle al hierdie ontlading en bederf en ekstra dienste kry, waar dit nie net meer gaan oor vinnig knip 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 en 'n kleer op die kop sit en daar gaan jy uit nie. Dit is baie belangrik en dit bring 'n goeie return on your investment. Wat nie 'n arm en 'n been is nie, wat nie noodwendig verskriklik baie geld kos nie, maar dit is klein aspekte wat oorgesien word wat 'n mens as jy dit nie doen nie, groot skade kan berokken. En as jy dit wel implementeer in jou besigheid, laat dit vir jou baie groot vrug en return on your investment kan inbring, ja. So vir 'n jong persoon of 'n persoon wat nou wil betrokke raak in die bedryf, kan hulle ook by jou kom uitvind oor die akademie wat wat julle aanbied. En natuurlik die holistiese behandeling. Holistic wellness, ja. Ja, en dit wat 'n mens dan kan aanleer om uiteindelik. Yes. Reg, kom ons praat oor daai holistiese uitkyk op die bou van hare of die beskadigde hare, die rebuilding daarvan. Miskien 'n bietjie daaroor gesels net voordat ons daaroor gesels. Hierdie program is met die komplimente van Oway Nelspuit. Hulle is hier in die Sonpark winkelsentrum en as jy meer wil weet, hier is die kontakbesonderhede. Let's change lifeless to vibrant, dryness to radiant, and damaged dull hair to healthy hair with eco-friendly holistic wellness treatments. Detox harmful chemical treatments out of your life with Oway Nelspruit in Sonpark and feel as if you've been at a spa as opposed to just a hair cut or color. Oway Nelspruit in Sonpark. Live the difference. Now also the Oway Academy for a new trend in hair care. Ons gesels vandag weer met Joanita van Oway hier in Nelspruit. Interessante verwikkelinge wat vorentoe kom en ons sien uit daarna 'n bietjie meer daarvan te hoor. Maar ons het gedink ons moet 'n bietjie gesels oor hare wat beskadig is. En dan ook uitkom by kleur, want kleur is natuurlik 'n ding wat baie mense met hulle hare wil doen en om verskeie redes. Ons het nou al die afgelope paar weke gesels oor skade wat aangerig is en hoekom jou hare uitdroog of beskadig is. Waar begin die proses om hare wat beskadig is te herstel? En wat se termyn of tydperk kyk 'n mens na? Ja, ons het 'n reeks wat ons noem die rebuilding reeks, wat die haar weer rekonstrueer. Dit is 'n proses wat ons die haartjie laat gaan of 'n diens wat ons doen dan in die salon. Eerstens kyk ons na die elastisiteit en die voggehalte van die haar. Ons noem dit die wet stretch test. Elke haartjie het die vermoë om 'n derde van sy lengte te kan rek wanneer hy nat is en hy moet normaal kan terugkeer. As hy nie normaal kan terugkeer nie en hy lyk soos 'n uitgerekte rekkie, dan het hy proteïene tekort. As hy afbreek, dan het hy 'n vogtekort. So ons analiseer dan die tipe haartjie en dan behandel ons die haar volgens wat die haartjie dan kort. Nou ons rebuilding reeks wat of behandeling wat ons dan doen bestaan uit 18 biomimetic amino acids wat saamgevat word in jou phytokeratin. Dan het hy 5 verskillende minerale wat jou sink, koper, yster,
selenium en magnesium is, en dan het die haartjie ook vogreserwes wat hy in hom het. Nou, wanneer haartjies beskadig het, het hy omtrent geen vogreserwe meer nie. Die haartjie kry ook vog van uit die omgewing waarin jy is. So as jy sukkel dan ook met baie frisse hare, is omdat die haartjie vog tekort het en hy vlieg op in die lig om die vog uit die lig uit te trek. So met, en dan het ons ook die Keramides F, wat uit Keramides en vitamine F voortui bestaan. So alles is minerale en vitamine en phytoproteins wat ons dan die haartjie meer reconstructeer. Met ander woorde, amper soos een cement, waar jy cement deelkies tussen jou haartjies insit om te keer in die toekomst dat hy nie afbreek nie, en dan buite om aan die cuticle te werk wat sy elasticiteit weer meebring om weer saam genoegsaam te kan toetrek vir die haar om sy minerale en vitamine en phytoproteins binnen te hou en sy volgehalte, so dat het nie weer verlore kan gaan nie. En dit is een baie hoë effectieve uitstekende behandeling. Ek is my interessant dat jy nie praat oor die wortel waar die haar bijvoorbeeld in die kopvel groei, en dat jy praat oor ons behandel actually die haar in sy geheel. So hoeveel tyd sou 'n mens spandeer aan die haar as sulks om hom gesond te hou teenoor daar waar die groei plaasvind? Wat ek dink baie keer mense sê, jou haar is op die punte, is gespleter, is te droog, ons moet dit afsny sodat daar nuwe haar kan groei. Maar wat my interessant is met die ouwe manier, is dat julle letterlik die haar behandel. Dis korrek, ja. So hoeveel tyd sou mens spandeer aan daai twee aspekte as dit kom by die heropbou van hare? Ja, dit hang af wat sy skade plaasvind. As jy 'n siekte gehad het of deur chemo gegaan het as gevolg van kanker en daai dergelike goed, die narkose selfs en die chemoterapie selfs het 'n baie groot invloed op die haarwortel met die haarfollikel. Jou haarfollikel sit net so onder die vellaagie en bloedvate is rondom die follikel gebou, en dan jou medikasie wat jy gebruik versteur dan sekere vitamine en gesondheidsfaktore om na die haarfollikel toe te gaan, die nodigheid wat die haartjie het dan om te groei. Daarom verloor mense hulle hare as hulle chemoterapie gehad het, want jou haarfollikel sterf tydelik af. So dan is dit maar weer eens jou dieet wat baie belangrik is om van binne af weer gesond te raak. Die haartjie wat dan uitgroei, sodra hy by die kopval uitgegroei het, dan kan jy hom nie meer regtig van binne af van die liggaam behandel nie. Want dan daai haartjie is dan klaar gekonstrukteer binne in die worteltjie. Daar kan die worteltjie kan nie meer aan die haartjie wat buite kan die kopval is aan werk mee nie. So dit is dan daai haar wat leweloos is. Dit is soos jou naels. Hy het geen lewe nie. As jy jou naels knip of bros naels het, daar is eintlik geen iets wat jy kan doen aan bros naels nie. As hy gesplit is, is hy nou gesplit, en as hy nou geskeer het, het hy nou geskeer. Dieselfde gebeur maar met haar. Maar met die nuwe tegnologie wat ons op haartjies werk, wat buite die kopval nou is, die haare wat ons nou kleer en so aan, kan ons die haarstruktuur, kan ons dan nou weer aan mekaar sement. Met die rebuilding serum en die hyaluron minerals en die Keramin F's wat ons dan ook met die ultrasonic infrared lig mee behandel om diep in die haartjie te penetreer sodat ons hom weer aan mekaar kan sement. Ons praat oor kleur in hare. Hoeveel bestanddele het 'n mens nodig om jou hare te kleur na 'n spesifieke kleur? Miskien wil jy rooi haar hê, miskien wil jy swart haar hê, miskien wil jy blonde haar hê. Vertel vir ons van die Owey reeks en die kleure wat ons in ons hare sit. Ja, ons Owey het die grootste reeks beskikbaar. Ons het 96 verskillende haarkleure
van jou donker haarkleur tot jou platinum blond. En dan het ons ook ons, waarmee ons highlights en hare meer lig. Met ander woord, as jy nou van donker na blond toe wil gaan, het ons dit ook. Wat ons die haarkies blond maak op 'n baie sagkunsmanier, wat ons verhoed, laat die haar self, sy bestanddele of waaruit sy samenstelling waaruit hy bestaan te beskadig. Is grys hare droë hare? Natuurlike grys hare nie noodwendig droog nie, maar as 'n harde tipe haar. Ja, hy is 'n bietjie meer frisser haartjie as wat jou normale haartjie nou sal wees. Wat is die meeste in aanvraag as dit kom by hare? Jy het nou gepraat spesifiek van blonde noem jy highlights. Ja. Highlights. Is dit iets wat redelik gewild is en verduidelik 'n bietjie daai proses van hoe dit op die ouwe manier gesond gedoen word? Ja, ek dink highlights of blonde hare is maar jou mees populairste haartrend. Jong meisies hou daarvan en ook om variëteit en definisie in die hare te bring, sit 'n mens maar highlightjies in die hare. Op die ouwe manier gebruik ons ook 'n produk wat die haar lig. Ons het al baie die vraag gekry ook nou, hoe kan jy hare laat lig as daar nie bleach in is nie. Nou dit is die wonder van Away. Ons lig die hare, ons het nie ammonia en bleach nie, ons gebruik ethylenamine. Wat dieselfde effek gee, maar op 'n baie sagter uitwerking op die haar. Dan is die produk ook bevorder met plantbotters, essensiële olies en fatty proteins, amino acids, al daai goed wat uit haar bestaan, ek kom ook in die produk voor, sodat die haar nie uitgedroog moet word en sy kwaliteit verloor nie. So is 'n baie sagte manier om dan met die haar te werk. So wanneer jy na van donker na blond wil gaan, is daar ongelukkig kom ons sê, jy is donkerbruin hare, amper swart hare en jy wil by platinum uitkom, gaan nie in 'n dag gebeur nie. Dit gaan ook nie in 2-3 sessies gebeur nie, dit gaan oor 'n tydperk gebeur wat ongelukkig jou haar bestaan uit rooi, geel en blou. En dan het jy ook swart pigment. Nou die pigment wat die vinnigste lig is jou blou pigment, dan bly die rooi agter en die geel wat oranje maak. En dit is gewoonlik baie moeilik om daai kleurpigment, vir alles daai ou haarkleur in wat 'n metaalbasis het, uit die haar dan uit te kry. En dan na jy deur jou oranje stadium gegaan het, gaan jy deur 'n geel stadium en van die geel stadium af gaan jy dan na 'n pyl julle toe wat jy dan op die einde van die dag 'n platinum blond kan maak. Maar dit kan ongelukkig nie in een sessie gebeur sonder skade nie. Ek wil nou net sê, soos mense dit opsom, hoe vinniger jy daai kits oplossing om die hare highlights aan te sit, is eintlik 'n skade. Yes, ja, absoluut. Daar is nog so baie wat ons miskien oor kan gesels, kan ons dit dalk op 'n volgende program doen. Ek wil ook graag gesels oor, jy het vir my genoem van die glasbotteltjies, jylle sit jylle producte in glasbottels in plaas van plastiek. Dis korrek, ons die jylle ouwe reeks, al die nasorg of producte word in glasbottels verpak. Dit is weer eens 'n samenvatting van gezondheid, environmental friendly, sustainability enzovoorts. Wat die product selfs aan betref, is dit omdat die preserveermiddels wat in 'n product verpak word of gemaak word, so laag as moontlik tot geen preserveermiddels te doen. So plastiek maak product wat binne ingeplaas word toksiek, omdat dit 'n petroleum afvalstof is. Nou met enige uitsetting van hitte of inkrimping in temperatuur, maak dat die molekulêre samenstelling van plastiek gifstowwe afskei wat die produk binne in benadeel. Dan moet 'n mens nou oorgaan na kloor, sulfate, synthetiese fragrances, synthetiese colorants en al die goed wat nadelig is vir die mens se liggaam. So dit, lang story kort te maak, is
Dit word in glasbottels vervaardig, sodat daar omtrent geen preserveermiddel is of synthetiese fragrances is en so aan nie. So dit is die method behind the madness, is terwille van gezondheid, longevity van die product op die rak, omgevingsvriendelik en so voort. Ja. Uitstekend. Baie lekker om jou te gesels, Johanita is by Oway, hier in Nelspuit Sonpark omgeving, en al die kontakbesonderhede is hier in die advertentie. Miskien kortliks ga jou telefoonnummer as iemand jou wil kontak. Ons nummer is 071-675-8001 en ons website is oway.co.za, e-mailadres info@oway.co.za. Uitstekend, ons sien uit dan as ons weer met jou gesels volgende keer. Baie dankie Robin, was dit is lekker. Johanita van Oway hier in die Sonpark winkelcentrum Nelspruit. Let's change lifeless to vibrant, dryness to radiant, and damaged dull hair to healthy hair with eco-friendly holistic wellness treatments. Detox harmful chemical treatments out of your life with Oway Nelspruit in Sonpark and feel as if you've been at a spa as opposed to just a haircut or color. Oway Nelspruit in Sonpark. Live the difference. Now also, the Oway Academy for a new trend in hair care.